In die nuus vanaand, die ANC se uitvoerende komitee wil voortgaan met planne om aan die internasionale strafhof te onttrek. Siya Kolisi gaan moontlik die rugby wêreldbeker in Frankryk misloop weens 'n besering. En die speelgoedvervaardiger Mattel se Down-syndroom Barbie sorg vir groot vreugde. Goeienaand. Die sekretaris-generaal van die ANC, Fikile Mbalula, sê die party se nasionale uitvoerende komitee het besluit om voort te gaan met planne om Suid-Afrika aan die internasionale strafhof te onttrek. Dit is bevestig deur president Cyril Ramaphosa tydens 'n media-konferensie by die Uniegebou in Pretoria, waar hy sy vind sy eweknie Saluni Neste ontvang het. Nou, Ramaphosa sê die ANC het die afgelope naweek die besluit by sy NEK-vergadering in Brakpan aan die Oosrand geneem. Mbalula het ook aan die media gesê dat die besluit geneem is nadat die strafhof 'n lasbrief vir die inhegtenisneming van die Russiese president Vladimir Putin uitgereik het vir beweerde oorlogsmisdade. Die misdade hou verband met die deportasie van kinders vanaf Oekraïne na Rusland. Suid-Afrika onderteken die Romeinse statuut van die internasionale strafhof en is dus wetlik verplig om Putin in hegtenis te neem die oomblik wat hy sy voet op Suid-Afrikaanse grond sit, wat dalk so gou soos Augustus vir die BRICS-beraad kan wees. The conference said this ICC does not serve the interest of all. It serves a few. America has not signed, all the big powers have not signed. And these are the people who are messing up the world. They cannot be arrested, but they influence others to be arrested. Putin is coming to South Africa. He must be arrested by us because we are ICC. But equally the same ICC does say no head of state can be arrested in another country. So there is immunity in relation to that. Die ANC-NK sê die proses kan tot 2 jaar neem om die land van die strafhof te onttrek. Die regering wil egter regsadvies in om nie vir Putin te arresteer wanneer hy die BRICS-beraad bywoon nie. Suid-Afrika het voorheen probeer om van die strafhof te onttrek na die omstredenheid rondom die Sudanese president Omar al-Bashir se besoek aan die land. Daar was ook 'n lasbrief vir sy inhegtenisname wat Suid-Afrika geïgnoreer het. Die Namibiese president Hage Geingob het tydens sy onlangse besoek die ANC-geleide regering gekritiseer vir die feit dat hy steeds deel is van die internasionale strafhof. President Ramaphosa het tydens dieselfde besoek gesê die voortsleepende oorlog tussen Rusland en Oekraïne het wêreldwye ekonomiese gevolge ook vir Suid-Afrika. Die Finse president het op sy beurt gesê Finland sal altyd sy verhouding met Suid-Afrika koester. Finland is die 31ste lid van die verdragsorganisasie NAVO. Die Noordiese land het by NAVO aangesluit nadat sy buurland, Rusland, Oekraïne binnengeval het. It meant that we could not continue living as a neighbor of Russia with full trust of our security, with full trust of guaranteeing our security just by ourselves. And that is why that opinions in Finland changed very rapidly. Ramaphosa sê die Rusland-Oekraïne konflik het polarisasie veroorsaak. The ongoing war between Russia and Ukraine has had huge economic reverberations across the world, including on our own continent and South Africa. We know that this conflict has also been polarizing and has seen multilateral systems of government being called into question and being put under pressure, and it is having an impact on the global architecture. Die Russiese Federasie het kommer uitgespreek oor die uitbreiding van NAVO, maar die Finse leier sê Europa is bekommerd oor wat in Oekraïne gebeur. A big neighbor attacks a smaller one from different sides of the country. That was a full invasion.
It rose, like I said, a public feeling amongst European people. This is wrong. And when people in free nations have an opinion, it reflects also on politics. And this feeling surely was noted, and that's why the governments decided to help Ukrainians. Ramaphosa het Suid-Afrika se standpunt herhaal dat daar 'n vreedsame oplossing vir die konflik gevind moet word. One of the reasons why we've adopted this stance of being non-aligned is to ensure that we are able, even as a country, to play a role in helping the conflict to come to an end. And I have, on a number of occasions, spoken to President Putin, and my message has always been clear. There needs to be a negotiation, and also when I've spoken to President Zelensky. Die staatshoofde het hulle ook oor die situasie in Sudan uitgelaat. We are concerned and have been concerned about the outbreak of violence, particularly the Khartoum area, where a number of people have found themselves in a very, very dangerous situation. We have had, like many other countries in the world, to evacuate South Africans, as well as giving assistance to our sisterly countries on the continent who have had people stranded in that conflict, and they are now in Egypt, about 77 South Africans. I think that it's very important that African states and state leaders have taken a very decisive position here and are, in a way, in my eyes, it looks that they want to solve this crisis by themselves. Die staatsbesoek duur tot môre. Ons het nou van die staatshoofde oor die Sudan gehoor. Die Wêreldgesondheidsorganisasie waarsku ook teen 'n hoë biologiese gevaar in Sudan, nadat soldate beheer oorgeneem het van 'n biologiese laboratorium. Dit is nog nie bekend of dit die soldate van die weermag of die RSF paramilitêre groep is nie. Monsters van onder meer polio, kolera en masels word in die laboratorium geberg. Die Nasionale Openbare Gesondheidslaboratorium is naby Khartoum se middestad en grootste lughawe. Volgens die WGO het werknemers nie meer toegang tot die laboratorium nie. Kragonderbrekings maak dit ook onmoontlik om te verseker dat die biologiese en chemiese monsters veilig geberg word. Intussen is 'n tentatiewe wapenstilstand om middernag ingetree in die land. Die Sudanese weermag en die paramilitêre groep Rapid Support Forces of RSF het ooreengekom op 'n 72 uur lange stilstand. Daar is egter berigte van geweerskote en lugaanvalle. Die RSF beskuldig die weermag daarvan dat hy die skietstilstand verbreek met aanvalle met krygsvliegtuie. Die weermag voer op sy beurt aan dat die paramilitêre groep tronke bestorm. Die VN se humanitêre afdeling moes noodgedwonge van sy werksaamhede opskort. Minstens 5 werkers van hulplenigingsorganisasies is reeds dood in die 11 dae sedert geweld uitgebreek het. Die Verenigde Nasies het sy oproep herhaal vir onderhandelings tussen die strydende partye en die eerbiediging van die wapenstilstand. I am in constant contact with the parties to the conflict, and I've called on them to de-escalate tensions and to return to the negotiating table. We will continue our efforts with our partners to secure a permanent halt to the fighting as soon as possible. Aanvalle op sleutelinfrastruktuur soos watertoevoerstelsels noop talle inwoners om drinkwater uit die Nylrivier te gebruik. Die toestand in Sudanese hospitale gaan ook steeds agteruit. Die meeste hospitale is getref in lugaanvalle en personeel kan nie daar werk nie. Ek doen 'n dringende beroep op die internasionale gemeenskap vir hulp. Ek dink die WGO moet deur die VN beheer oorneem oor die hospitale. Die toestand in Sudan is baie benard.
Die amptelike dodetal het gestyg tot 459 met meer as 4000 beserings, hoewel die ware syfers waarskynlik veel hoër is. 'n 36-jarige man het in die Nebu Landdroshof in Limpopo verskyn nadat hy na bewering per ongeluk sy 7 maande oue baba seentjie doodgeskiet het. Lazarus Kekana is Sondag by Maulo, Gaumashabela buite Jane First in hegtenis geneem. Hy beweer hy het voëls met 'n windbuks gejag toe hy per ongeluk sy seun raak geskiet het. Die kind is na 'n plaaslike kliniek geneem waar hy dood verklaar is. Kekana bly in aanhouding tot hy op 8 Mei om borgtog kan aansoek doen. President Cyril Ramaphosa sê daar is 'n behoefte aan 'n raamwerk wat koalisieregerings reguleer. Ramaphosa het die opmerkings tydens die staatsbesoek van die Finse president gemaak. Koalisies is weer in die kollig nadat Tapelo Amat van 'n minderheidsparty bedank het as burgemeester van Johannesburg. Suid-Afrika en sy jarelange bondgenoot Finland het verskeie notas uitgeruil tydens die Finse president se besoek aan die uitvoerende hoofstad. Suid-Afrikaanse wetgewers gaan binnekort 'n toer na Skandinawiese lande onderneem om te sien hoe koalisieregerings daar werk en om dit in die Suid-Afrikaanse konteks toe te pas. The majority party has won more votes. It should behove on that party to then decide to form a coalition government, which we have always done. So we have deep experience. It is at the local level where there is a great deal of instability. And it is this that we need to resolve and stabilize those local government, municipal government. And that is why we're now thinking of having a threshold. We have a tradition of coalitions, but on the other hand, we have to keep in mind that our model, which goes over the line left-right, is not familiar in other Nordic countries. Betrekkinge tussen die twee lande het sedert 1994 gegroei, met Finland wat die afgelope 3 jaar nuwe beleggings van meer as 2 miljard rand gemaak het. Gauteng province recently entered into a cooperation agreement with the government of Finland in the fields of renewable energy and ICT infrastructure and towards the creation of a business corridor. We have agreed to expand Finnish-South African cooperation in the following fields: water resource management, early childhood development, as well as out-of-school youth and adult education. The digital and emerging technologies is one other area. Daar word gehoop dat die staatsbesoek ekonomiese groei vir Suid-Afrika sal inhou. Die ANC-raadslid Gregory Ntatisi is tot waarnemende burgemeester van die Mangaung Metro verkies. Ntatisi sal vanaf die einde van die maand tot in Julie waarneem. Die hof het beslis dat Papi Mokoena van die African Alliance of Social Democrats, wat 2 weke gelede tot burgemeester verkies is, die pos moet ontruim. Die ANC in die provinsie het die hof genader oor die geldigheid van die sitting waar geskorste lede van die party saam met oppositielede vir Mokoena gestem het. Verskeie ANC-raadslede het nie die spesiale raadsvergadering bygewoon nie. Die voorsitter van die African Transformation Movement, Danny Tupane, is verkies as die nuwe uitvoerende burgemeester van Mogale City aan die Gautengse Wesrand. Hy vervang Tyron Gray van die DA wat verlede week deur 'n mosie van wantroue verwyder is. Die voormalige speaker van Mogale City, Jacqueline Panel, is sedertdien deur Lakisele van die ANC vervang. Sakenuus, die omvang van beerdkrag in die land het sakevertroue in die land weer 'n knou toegedien. Die sakevertroue-indeks het nou al vir 3 maande agtereenvolgens gedaal, wat daarop dui dat Suid-Afrika in die eerste kwartaal van die jaar weer eens 'n inkrimping in die BBP kan hê. Die indeks het met 'n verdere 0,7% van 0,2% in die vorige maand gedaal. 8 van die 10 afdelings wat gebruik word om die indeks te meet, was negatief. En nou 'n kort samevatting van die markaanwysers vandag. Die rand het teen die sluiting van die JSE om 5:00 vanmiddag swakker teen die vernaamste geldeenhede verhandel. Die JSE se indeks van alle aandele het laer gesluit.
Die goudprys was teen die sluiting van die JSE laer en die prys van platinum en Brent-olie hoër. En op die JSE-termynmark het die prys van landbougewasse vir lewering in Maart hoofsaaklik gedaal. Witmielies kos R3.506 per ton en dit is R8 meer. Koring kos R6.650 wat R4 per ton minder is. Die prys van sonneblom is R8.370 of R72 minder en soja kos R7.399 per ton en dit is R25 goedkoper. Nou in ons sportsegment krap die Springbok kop oor wie kaptein moet wees na Siya Kolisi 'n kniebesering opgedoen het. Die geheimhouding oor die erns van die Springbok rugbykaptein Siya Kolisi se kniebesering het die land aan die praat. Die 31-jarige Kolisi het die besering opgedoen in die Haie se wedstryd teen die Ierse span Munster in Verenigde Rugbykampioenskap. Dit was Kolisi se laaste tuiswedstryd vir die Durbaniete voor hom by die Franse klub Racing 92 aansluit. Ingeligtes vrees dat hy die wêreldbeker toernooi in Frankryk wat op 8 September begin, gaan misloop. Kolisi se vrou Rachel het die rooi ligte laat flikker. Rachel het haar Instagram-volgelinge gevra om vir hulle te bid en in 'n wonderwerk te glo. Die vermoede bestaan dat Kolisi kruisligamente geskeur het. Die Golden Fireballs van Johannesburg sê hulle sien uit na die uitdaging om hulle Telkom Netball Liga titel te verdedig. Verlede jaar se wenners begin hul veldtog donderdag teen die 5-malige kampioen, die Jaguars, in 'n Gautengse derby in Polokwane. Everyone, let's go. Die Fireballs het die Jaguars in verlede jaar se eindstryd verras en die titel vir die eerste keer gewen. Hulle gaan donderdag probeer om dit weer reg te kry wanneer die twee Gautengse spanne mekaar pak. Dit vorm deel van 'n lang naweek van netbalaksie in Seshego waar die land se beste spanne sake in 2 afdelings gaan uitspook. Ja, ek dink enige afrigter voel altyd daar's te min tyd en jy sou meer wou doen, maar ek dink ons is mentaal op 'n baie goeie plek. Die spelers is honger en gereed om te speel. Ons werk al vir 'n hele paar maande lekker hard en dis nou tyd om te sien waar lê ons en na hierdie week sal ons kan voorraadopname maak en kyk hoe gaan ons verder vir die res van die seisoen. Die Protea-kaptein Bonkem Somi sal ook die provinsiale span aanvoer. Die Fireballs is egter tevrede met die diepte in die groep. Ek dink ons balans hierdie jaar is baie beter as verlede jaar. Daar's baie meer opsies. So ons as die afrigtingspan het baie meer keuses om te maak. En die spelers is gereed en lus en honger om te speel en hulle self te bewys. So dis altyd lekker om ervaring te hê, maar hier's ook 'n klomp jong spelers wat nie kan wag om op die baan te kom en te wys wat hulle werd is nie. Die Fireballs wil graag hulle titel suksesvol verdedig, maar vir hulle gaan dit oor meer as net wen. Hierdie is 'n klomp jong dames wat goeie voorbeelde en rolmodelle vir jong spelers is en vir ons is dit baie meer werd as enige goue medalje. Uiteindelik is dit lekker vir so 10 minute na jy gewen het en om bietjie fees te vier, maar uiteindelik bly die lewenslange invloed wat mense op mekaar se lewens kan hê is baie belangriker as enige goue medalje. Die Fireballs kom die naweek ook teen die Flames, die Kingdom Stars en Allows van die Oos-Kaap te staan. Liesel Olivier, SABC Nuus, Johannesburg. En om af te sluit, die speelgoedvervaardiger eerder, Mattel, het die eerste babiepop met Down-syndroom bekendgestel. Dis deel van hul strewe om poppe op die rak te hê wat almal verteenwoordig. Die doel waarna die speelgoedvervaardigers streef, is dat elke kind 'n pop moet besit wat soos hy of sy lyk. Het sy dit nou kinders in rolstoele, kinders met gehoorprobleme of kinders met velsiektes is. Die nuwe Down-syndroom babie is korter as die standaard pop, het 'n ronder gesig, 'n mandelvormige oë, kleiner ore en 'n platter neusbrug. Die pop dra selfs 'n rok met geel en blou skoenlappers daarop, die kleure wat tradisioneel met Down-syndroom bewusmaking geassosieer word. Maar wat dink die Down-syndroom gemeenskap daarvan? I love it. What do you think? Nice, yeah. What do you like about it? The hair and the clothes. Nice, yeah. Oh. I've never ever Barbie with Down syndrome. It looks like me. And it's beautiful and I love it to pieces. 'n Franse outeur deel Goldstein se mening. Il est
Minion kom toe. Sy is pragtig. Ek is mal oor haar amandelvormige oë en hoe klein sy is. Sy is oulik, net soos ek. Erik koket kom. Ons moet groet. Goeienag. Goeienaand en welkom. Kom ons kyk by die weer vir ons inhou. Wat vandag aan betref, enkele buie kan verwag word in die oostelike dele van die Vrystaat en streekhoek in KwaZulu-Natal tot in die ooste. Lig tot matige wind kan ook verwag word in die binneland en kuslangs. Wat môre aan betref, 'n 30% kans vir reën kan verwag word aan die ooskus, asook stormsterk wind aan die ooskus, so wees asseblief versigtig. Daar is 'n weerwak uitgereik deur die Suid-Afrikaanse Weerdiens vir weggolfveldbrande en dit word gevind in Noord-Kaap. Die minimum en maksimum temperature, 'n warme dag in Gauteng, asook gedeeltelik bewolk. Pretoria bereik 'n maksimum van 27, Springs en Johannesburg bereik 'n maksimum van 26. Limpopo, 'n warme dag in hierdie provinsie, andersins bewolk. Messina met 'n maksimum van 33, Bella en Mokopane bereik 'n maksimum van 31. In Mpumalanga bewolk oor die grootste gedeelte, andersins gedeeltelik bewolk in die westelike dele van hierdie provinsie. Lydenburg het 'n maksimum van 24, Mkondo 16, 27. Kuslangs 'n warme dag in KwaZulu-Natal. Durban gedeeltelik bewolk met 'n maksimum van 28, Kokstad het 'n minimum van 8 en maksimum daar is 25. In die Oos-Kaap gedeeltelik bewolk in Oos-London met 'n maksimum van 28, asook in Willowmoor en Graafrenet bereik 'n maksimum van 31. Dan beweeg ons oor na die Wes-Kaap, gedeeltelik bewolk oor die grootste gedeelte van hierdie provinsie. Warm asook warm in hierdie provinsie, Beaufort-Wes bereik 'n maksimum van 31, Kaapstad het 'n maksimum van 19, Vredendal 12, 29. In die Noord-Kaap warm, Appington bereik 'n maksimum van 32, Sutherland het 'n minimum van 4 en 'n maksimum van 26, andersins gedeeltelik bewolk. Terug na die binneland in die Vrystaat, 'n warme dag kan verwag word in die Vrystaat. Frankfurt en Bethlehem bereik 'n maksimum van 27, asook Bloemfontein en Fort Smith, andersins gedeeltelik bewolk. Dan beweeg ons na die Noordwes, ons laaste provinsie vir vanaand. 'n warme dag kan verwag word in hierdie provinsie. Rustenburg bereik 'n maksimum van 29, asook Lichtenburg, Mahikeng 12, 31 en Kostoska met 'n maksimum van 32, asook Taung. Dit is in al van ons hier by die weersentrum. Geniet die aand.